Niemand het die mag. Hoor mooi. Niemand het by woorde of muscle of by mag, die mag, om enige seisoen van jou vermoë te steel nie. Hoor mooi. Wag, ek gaan geen omstandighede vermoere, geen omstandighede steel vermoere jou seisoen nie. Hoor mooi, daar is nie 'n mag en 'n daar is ook nie 'n seisoen waar jy oor die seisoen gegaan het dat jy nie meer seisoene het nie. Die seisoen waar jy in is, is 'n preparation, is 'n oomblik en is 'n platform. Dis 'n wegspringplek vir 'n magtige uitskiet na die heerlikheid van God en dit wat God in jou lewe wil doen en bereik na mense toe. So daar is geen nee nie. Daar is net 'n God wat besig is om die water te roer, soos by die bad van Bethesda, en wanneer hy inspring, beweeg hy magtiglik. Halleluja.